حفيانة. ويانا Môre. Is Ali nog nie terug van die dokter nie? Maggie, as Ali nie nou kom nie, gaan ek self 'n dokter maak. My nerves is klaar. Wat sê my, wat soek jy so vroeg hier in die Soutrivier? Huh? Daai clients van my complain hulle karre kan nie op die heuwels in die Bo-Kaap klim nie. Toe baie ek my huis uit. Nog 'n poso? No joke, nog 'n landlady. Wat? My bloody tenants van my, hulle betaal nie vir my op tyd nie. Laas maand toe het renttyd was, toe sê hulle hulle ouma moet gaan kraam. Kraam. Huh, so hulle het ook goed van jou geleer. Wat het hulle geleer? Hoe om te lieg. Good thing ek het nooit my Wendy en die salts opgegee nie. Oeiene. Ali! Wat jy dan maar kwaai wheelchair? Hey, chickie Max. Ek moet nou seker die ook elke dag afstof, né? Jy worry oor 'n wheelchair. Ali, is dit so bad dat 'n porter vir jou hier moet instoot? Wat se porter? Dis my seun, Abdul. Jou seun. Ja. Oeh. Maggie. Dis Abdul. Hallo. Hallo? En die is Mr. Man. Hallo. Is dit? Ek is alright. En jy ken mos van my. Ek is jou pa, Ali. Jo Ali, jy darm 'n klomp kan pille. As daai al jou pille is, het jy meer pille as al die drug lords. Ali. Jy lyk glad nie alright nie, joh. Jy lyk afsat. Sê vir my, moet ek vir jou tee gaan order of moet ek vir jou 'n gat in 'n tombstone gaan order? Hallo. Moenie ko gat maak van my pa nie, hoor. En maak sommer vir die oue M40. Kos hy moet nou 10 pille vat vir die water op sy knie en dan weer na 'n halfuur se tyd nog 20 pille vir die water op sy long. Nee, hy's kwaai. Hy's kwaai so van nou af. Gooi ons net 'n droë teabag, melk, suiker en sy pille af van sy keel af. Hy moet nog gevlat met water. Ali, ons kan mos geld maak van jou in die desert. Ons verkoop jou aan 'n Arab and we call you the first human living oasis. Jy is gelukkig jy het die water op die brein, otherwise I'll give you a tap on the head. Dan moet jy nog 'n plamme ook kan kry. Bring my jy my keer self 'n plam, hoor. Kos jou pype lyk nogal geroes. Luister iets. Hè. Dolce gaan nou 'n bietjie die besigheid hier oorvat terwyl ek op siek leave gaan. Because why? Ek is nou op pille en brille. Oeiene. Oh, so jy is Ali se seun Abdul. Wat de moetje is jou ma? Choose any number between 1 and 4. Jy, Maggie, reverse. Hy is nie ons besigheid nie. Kyk jy hoorie. Moenie in my vuil skrap nie, né? And by the way, roep vir my computer if you don't mind. Kos why ek het high-tech hard drive gedagtes. Plus, dokter het gesê my Dera moet nou baie rus vir die next paar maande. Kos why die ou is in sy glory. So nou gaan ek die business run met 'n style. Oeiene, style. Wat dink jy dis 'n factory shop? Sê my, wat weet jy van Baba af, hè? Well, to tell you the honest truth, ek weet boggerol van Babas af, man. Ek jag mos net groot brood, sien jy? Baba tyd is ou tyd, my broer. In fact, is 'n waste van tyd, maak jy uit. Ek maak altyd uit. So computer. Wat is jou strategy? Die hele move is hier in my A-drive. In my week is die A-drive nie daar nie. Maggie, ons praat nie nou van jou C-drive nie. Okay? So, moenie nog slange hang nie en los die suspense en kom uit met die bright ideas. Nou julle check wat ek in mind het, né, is om die Baba te run from 9 to 5. En dan? Right. En dan weer van uit te lei, I change ons die spot into a karaoke bar vir 3 aande. En dan weer in 'n dansskool vir die next 3 aande en so aan. Wat van 'n escort agency? Daar's 'n groot demand vir daai en it's right up my alley. Ah ah. Maggie escort agencies is vol viruses en is bad vir die computer. The computer. Waarvandaan kom die cash? Hoe meen jy? Jou cash, dollars, yens, pounds, credit cards. Maggie, hy wil 'n client van jou visie. Praat nie van daai nie, man. Ek praat van start-up capital. Weet jy, Mr. Man, ek dink nogal sy ideas kan werk. Nee, kwaai lappies computer. Jy's nogal die waakie. Jy's regtig Ali se laitie. Wat? Hy bly vaak. Kyk, hy slaap hy weer in die kitchen. Hy bly met die injection. Shame. Nee, maar ek gaan my dera wys. Ek is 'n kwaai entrepreneur. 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 Kyk hier. Solank my dera net nie hiervan uitvind nie. Ek moet sommer baie geld maak, man. Ek wil eers vir my 'n nuwe kar koop. 'n Nuwe kar. En sy het nog eers te begin te werkie. My broer, die girlies wil aan nie saam met my in my convertible ry. Maggie, hy het nog al 'n convertible. Nou computer, hoekom wil die girls nie in jou kar ry nie? Dan is die man. Daai kar van my was mos eers maar net 'n ordinary kar gewees, né? Ah. Wat julle mos wys. Sielig roes mos 'n man se kar. En so het die hele kar se dak afgeroes. Nou is dit 'n convertible. Ek bly my ook die girlies hier. 'n Klein van my kot tel vir my eendag in my kortste miniskirt. In so 'n rustbucket en voor ek kan dink wat betaal hy vir my, toe val ek in die kar se seat dwars deur die floorboards. Sit ek in die middel van die pad. Maggie, is die pad alright? Jy is nie funny nie. Anyway, op hy precise moment toe kom my auntie van Atlantis af die main road en sy vra vir my vir wat sit ek in die middel van die pad en dit nogal op 'n kar se seat. Toe sê sy seker vir haar, sy create gou 'n traffic jam. Because ek weet, as hy miniskirt van jou nog 'n bietjie korter gewees het, dan was dit 'n perfect belt. Nee, ek sê toe vir ek is besig om 'n advert te maak vir furniture. Dat sê, you've got a auntie in the furniture business. Nou kom maar door. Nou kom maar door. Toe sit sy on the floor. Anyway, computer, wat is daarin vir ons? Ek meen vir ons se silence. Alright. Kyk. Ek het 'n ding. Ek kan vir julle 'n partnership in die venture offer. As julle niks vir my dera hiervan vertel nie. Nee, dat kan werk. Maar dan wil ek die dancing teacher is. So weet ek wil die mammies die latest dance steps wys soos I had the time of my life and Jy met jou tweelingkabine wat om jou vrou se pype moet dans. Alright. Ons kan altyd weer daai uitsort. Solank ons net die besigheid kan staan. Ja. Okay. Dan is ons drie partners en Ali die sleeping partner. Wat is hy? Oh, Mr. Man. Check gou wat se SMS is nou op die ou se foon, man. Kyk hier, die ou se foon is mos 'n antiek. Hulle sê hy het dit second hand by Jan van Riebeeck gekoop nog. Ek weet nie hoe werk dit nie. Ek verstaan self ook nie die M se M besigheid nie. Computer. Die M se M sê collect bills only 2 days left. Doc. Wat? Ek het nie gedink die ou is so serious siekie. En nou is daar net 2 dae oor vir hom. Ek gaan hy nat klapsoen mis wat hy elke jaar op my beurt gee. O, jene. Ek hoop maar net Ali los sy hare masjienkies vir my en sy wil. Miskien het hy vir my 'n surprise policy georganiseer. Anders dan moet ek vir my 'n plek ingeboek by die unemployment queue. Jene. Hey, ek nou my man. Res van die family laat weet van die episode. Gee gou die ou se foon laat ek phone. Nou wat het ek aan nou gedruk? En wat meen die Kwai Dian Fucheng nou? Ek meen hy dokter wat ons vanoggend by was, was definitely nie Chinese nie. In fact, hy het so met 'n German accent gepraat, want hy het nog gesê, "Achtung seun, sorg dat jou pa al die verstoekende pille op tyd drink." O, jene Maggie. Ali gaan vir ons verlaat. Die German measles. Mr. Min is jy alweer versin. Ek verstaan mos Chinese en Kwai Dian Fu Cheng mean pei pei soon. German measles. Is dit wat dit meen? Maar ek het aan die dokter vanoggend gesê my pa het die medical uit nie, en ons gaan hom aan die einde van die maand betaal. Plus, ek het hom nog gesê ons gaan hom 'n paar samosas ook bring. 快不清，快不清，快不清，我超会什么孩 Lafheid. Waar het jy nou hore gehoor wat jy nou sing? Hoe is dit ouens? Is dit duidelik my gasies? Nee man, julle sien. Twee Chinas het nou net by my 'n burger kom koop en elke keer skree hulle 快付钱，快付钱。 Anyway. Hulle betaal my toe met almal die geld. Toe loop hulle weg. En ek skree nog vol om te wag vir die change, maar hulle het net gelag en weggeloop en aanhou gesê, "Kwai boching, kwai boching." Plus, wie's jy? Maar laat my, dis Abdul. Ali se sien wat hy wil hê om vir hom computer roep. Computer? Het Ali en jou ma vir jou van die internet gedownload? Nee, nogal nie. Maar ek het website gedagtes. Lafheid. Ali is besig om die wêreld te verlaat en jy het nog tyd vir al jou kaarte. Gaat hy op 'n holiday? En hy kan skaars my Kersbox van laaste jaar betaal. Nee man, jy verstaan nie. Hy is baie siek en besig om die wêreld te verlaat. Maggie, cuts no ice. Hy moet my nog one way my agterstallige Kersboxes gee voor hy slice. Geef vir my tyd geld, man. Ek het gou tel. En hoe het jy geweet hoeveel change om te gee, hè? Die kan maklik valse geld wees. Maggie. Wat vat sy vir my vir ja? Ek het laas week se burger aan hulle verkoop, so hulle is weg met bad news. Kawaii Maru. Dis 'n Chinese skip en ek ken die kaptein van die skip. Maggie, jy ken Ali kaptein van Ali skip, 'n sokkerteam, 'n rugbyteam, 'n cricketteam, 'n tennisteam. Okay. Kyk. You've made your point. En sê die nommer is die skip se foonnommer. Ek gaan dit foon en uitvind of my oudjie op hy skip is. Miau. So. Die babas are vol. So. Abdul. Wanneer gaat sy huis toe? Maar computer is nou die nuwe Lani. Hy gaan nou die plek oorvat. So jy moet nou elke dag vir hom die burger gee. Oh. Kan sy lees? Ouens. Die kaptein praat van perlemoen en dat hy die vrag moet optel in 2 dae se tyd. Okay, so daai boodskap op die foon het eintlik niks met my pa te doen gehad nie. Exactly. Het doen met perlemoen smokkelry. En die SMS het uitgekom by die verkeerde nommer. Shame. Shame. Ouens. Een van die dae gaan daar niks meer perlemoene in die see is nie. Nee, nee. Call me a baloney. Skree my perlemoen. Op perlemoentjie. Is toch dieselfde ding. Soos 'n wit of 'n swart skoen. Ons sit hier met 'n krisis. Ons sal nou iets moet doen. Sy vir water, sy vir petrol. Wie ek? En sy vir perlemoen. En ons sê, sy vir perlemoen. O ja, Sy vir perlemoen. sy die perlemoen mense. Sy vir perlemoen. Sy vir perlemoen. Die mense in die wêreld sê come save the whale. Renosters perlemoene moet nou begin te skuil. In die wye wêreld word oor die prys gestry. Jy het gesê twee. Maar visse mense hier moet nou sit en honger ly. Ek is ook honger. Ons het so baie diamonds. Ons sit daai wel nieuw voor. Waar die stok van perlemoene gaat ons nou gauw verloor. Save die perlemoen. Save die perlemoen. Kom aan en save die perlemoen. Save die perlemoen. Die mense in die wêreld skree come save the whale. Renosters perlemoene moet nou begin te skuil. Nou lê ek op die tafel, 'n fancy ou ashtray. Vir jare het ek lankal in die mooi blou see gebly. Die storie aan die kinders word nou so gedoen. That once upon a time was ek 'n perlemoen. Ons nou save die perlemoen, save die perlemoen. Kom aan en save. Man. Sê die pera moet, sê die pera moet. Ouens, as daai SMS op die verkeerde nommer gestuur is, dan meen dit Ali gaat mos nie nou al omkappie. Hey, ek maak my ma phone om haar te sê sy moet hy nuwe rok vir die funeral cancel. Ja, sy gaan nogal disappointed wees hoor. Hy sal nogal die tweede nuwe rok agter 20 jaar se marriage gewees het. Nou, ouens, ek het nogal forward gekyk at hy possible surprise insurance policy van Ali. Nou, maar viva long live Ali. Ons sit die music aan en celebrate, okay? Hey, stop. Hier volg die nuus gelees deur Johan Rademan. Rademan! Die polisie ondersoek 'n ernstige klag van onwettige perlemoenhandel. Daar word vermoed dat die bemanning van 'n buitelandse skip en 'n plaaslike syndikaat by die onwettighede betrokke is. Lede van die publiek wat enige inligting kan voorsien, word gevra om vir kolonel Burger te skakel by die volgende nommer: 08600 10111. 'n Beloning word aangebied indien die ondersoek suksesvol afgehandel word. Verder in die nuus vandag. Hey, ouens, dit was gaan kom weer iemand. Yo, wag, hou dit. My broer, die roek kom eintlik by my ore uit. Die hoe die computerbrein van my nou overtime werk. Jy moet wag, jy. Ek moet nou my ideas download voor my motherboard explode op jou. Kyk, daai is seker die ouens wat Maggie nou net gefoon het. Nou kom met jou idee, jy maak hier zip drive. Maggie, hey, los sy zip af. Op. Meer is soos 'n skilpad as 'n computerkop, want ek het ook iets in die mind. Kykie, ons moet hier mos start-up capital vir ons karaoke en dance scheme, né? Nou kom ons kyk, wie gaat vir ons die beste deal gee? Colonel Burger of die Chinas? Os ja. Van wat praat ons? Wag by, ons sal jou later explain. Maggie, wat is jou idee? Nee, kykie, ek het ook in my kop gebruik en op dieselfde ding afgekom. Dan kan ons drie mos die move share. Wel, solank jy net die 3%. Ja, okay. Ouens, cool af. Ek check nogal, julle drie computers kyk nogal dwars teen my. Ja, wat julle van Love as Windows 92000. Besides, ek is die een wat die hele se vital intonation vir julle gebring het. Information. Ja, ek het dit ook vir julle gebring. So, either julle tel vir my in, of ek en my intonation is uit. En dan is julle start-up capital. Ja, binne in sy M Chikalim G. Okay, alright. Jy's in. Jy soek nou 'n partner. Solank ons net gou maak. Okay, ek bou die kaptein van die trolle en ek blackmail vir hom so 'n bietjie. Well, ouens, whichever way, hier gaat ons nou ons start-up capital maak. Computer, kykie, is daai perlemoen besigheid hier illegally? Hoe kan dit illegal wees? Karamonkie verkoop dit al die buite 3 vir 5 rand. Ja. Wag by, daai suurlemoene. Oh, en langs aan daai baatlemoene. En ons praat van perlemoene. Oh. Ouens, daai mense van die trolle wil peanuts betaal. Plus, ons het mos 'n moral obligation aan die marine life, so ek sê, ons vou nie lol. Wag, ek kos die lol van. Kan ons nie 'n bietjie perlemoene hou nie, because my motjie sê is 'n aphrodisiac. Afro, wat? Wat is hy groot woord, Maggie? Oh, het mean, die perlemoen sal jou software na hardware verander. Hey, me. Down boy. Okay. Laat ek die lol van. Maggie, wat is je nommer? Ling ba, leo, ling, i, ling, i, i, i. Mr. Man, wat is je nommer? 08600 10 111. Hoe is het? Colonel Burger? Is het duidelik, my kasie? Ja, ek is Lovebite van die burger. Ons het jou hele se vital intonation hier. Information. Ja, ons het hy ook op wat jy op die radio soek. So, Dian Kwai Futeng. Nee, my broer, man. That means show me the money. Gesondheidsvarend, leen jy my geld? Het is. En as rest weer van my weer kom pla, is daar net een plek waar ek jou kom vra. Hier staan ons almal saam, deur dik en dun. Draai maar altyd wat ons kan, deur dik en dun. Hier is ons all for one and one for all. Sterker aangemaak as die Berlin Wall. Meer as vriende, 'n familie soos min, want ons kyk uit vir mekaar elke dag. Hier staan ons almal saam, deur dik en dun. Draai maar altyd wat ons kan, deur dik en dun. Dik en dun, dik en dun, dik en dun. DTV aan mekaar, wees net van wow. Elke myn al wil net 'n point kom score. Hulle laat net die innocent lei en die kleine kinders daar wat swak Kry. Hier staan ons almal saam, deur dik en dun. Draai maar altyd wat ons kan, deur dik en dun. Hier staan ons almal saam, deur dik en dun. Draai maar altyd wat ons kan,